voorheen op die vleende springbokkie. Take like I aren't. Jelle, is that Eric is gemist? Oh, yeah, no, you didn't. But Mossy did. An asteroid. That's my boy! Ons is in noodgeval van epidermische proporties! Hoe is hier, kaptein? Waar is onder hier, kaptein? Jelle, waar is Lisa? En wat is van mijn geboorte oom? Hoe het ons gesurvive? Die laatste wat ik kan onthou, was oom bezig om ons begrafenissen te beplan. Ja, en ik heb so daarna uitgezien. Eerstens, jou bemanningslid Lisa Besuidenhout het dit veilig terug aarde toe gemaak. Jullie moet onmiddellik terugkeer aarde toe. Dis 'n PR nagmerrie. Okay, wat van see aarde? Ons wil huis toe gaan. Hey! Speak for yourself. Met haar aan die stuur is ons ten minste verseker van 'n glorieryke dood. Ons gaan by see aarde uitkom, ouens. Bro, wat kan verkeerd gaan? Wat? Dis aarde kan nou verkeerd gaan. Mossy! Ja, kaptein! Reg uit voor de see aarde toe! Oké, kaptein! Dit was een amptelijke opdracht. Toe van jou af, niet van Dat is amper! Amper, maar niet stamper. Dat zijn onderwijne! Verstaan nie hoekom ons nie vinniger kan gaan nie? Ons kan vinniger gaan, kaptein, maar dan gaan ons ook baie vinnig stop teen asteroïde! Kan ons nie omgaan nie? Wel, kaptein, die asteroïdeveld was nie op die kaart nie, dit was net iewes skielik. Maar ons oom nie veronderstel om... Oom! Navigasiestelsel opgedateer. Autonavigasie herstel. Loodsmeer Mossy Mostert saves the day. Alweer. Maar hoekom was daar geen waarskuwing nie? Ons ruimtekaart databasis was onvoldoende. Onvoldoende soos in... Afwesig. Onteenwoordig. Nul. Niks. Nada. Zilch. Oom. As jy weer besig om... Omdat ons afgewyk het van ons oorspronklike route, was die navigasiestelsel nie opgedateer vir die huidige ruimtesektor nie. Okay, ek hoop alle verrassings is nou agter ons rug. Ons het geskiedenis om te maak. Geskiedenis? Ja. Wat van die toekoms? Ons moet uitvind hoe ons vorentoe in tyd gespring het. Ons moet somme maak, Ons moet kos in ons lywe kry. Om julle alies te red, maak 'n man honger. Dis hoekom ek so rasend is. Dit nog naast hier een wereldbeker. Met tijd lang geleden best verzeker. Alles het nou uit mekaar geval. En ons moet terug tot aan een kaniman. Ons is op pad naar ons nieuwe huis. Ons is op pad naar ons nieuwe paradijs. Op je vliegende springbokkie. So you see, there's no need to think of it as the most important meal of the day. Any meal can be important as long as there's something to eat. That's the problem. Something to eat, food. We need any meal. What am I gonna do? A cleanse. That's it. The importance of an H2O reset after the time jump. Hello? Hello? Die griep? No. Warm welcome to your breakfast. Is water, is die breakfast. Well, what this actually is a replenishing substance that not only... Farrell, dis water. Dis nie breakfast nie. Well, then you know how important it is. Ek kan vir jou help. En dan gaan water die enigste ding wees wat jy kan kou. If you look at it that way. Nee, ek kyk dwars deur jou. Water is an essential part of every diet. Ja. En hierdie is 'n essensiële deel van my hand. Maar jy gaan nie daarvan hou as ek net dit vir jou gee nie, ja? Gaan jy? Nee. Waar is die kos? Okay. So ons gaan water eet. Want daar is nie kos op die skip nie. Ons kan nie net so op ons eie in 'n onbekende sektor injaag nie. Maar dit is wat ons nog die heel tyd doen. Ja, onder streng opdrag van die president. En toe mis ons uit op 2 jaar. Hoekom die heel tyd op die verlede fokus?
Want 2 jaar is net zo poef weg. Zo gepraat van poef weg. Ik mis je af schoon om bij toe. Hoe kan jij dit net zo ignoreren? Wat? Gister was dit. Gister. En dit was ook honderden dagen geleden. Ons het een tijdsprong gemaakt. En als ons kan bewijzen hoe, dan kan ons zo zelden terugkeren. Weet je wat? Ons nieuwe missie is die orde. Als ons eerste dag komt, maak ons geschiedenis. Maar ons het streng opdracht. De opdracht is niet de opdracht als je het uitvoert. Anders is het de voorstel. Wat? Je hebt beter voorstel. Berekeningen dui aan dat die reis naar Seeaarde genoeg tijd zal bieden voor Max's beplande navorsing. Dank je, oom. En dan is die toebroodjies nog warm. Oom, is daar misschien iets waaroor ons bekommerd moet wees? Geen reden tot kommer. Dit was net een reismetafoor, deel van mijn opgedateerde databasis. Okay, ons kan eindelijk niet in gesprek op een nachtermaag heen. Ons is basis. Voortvluchtig is. Dis een gesprek wat ons niet ooit moet heen. Oom, maak vir die orde en gee gas. Dankie, dis een goeie idee om vir oom een opdracht te geven na wat gebeur het. Na wat? Dierlik. Oom, doen liever niks nie. Net mooi niks nie. Dankie. Behou huidige spoed en koördinate. FJ. Dankie, alles is oké met oom. Oom, trap die petrol dat ons vinniger kan rijden. I'm sorry, guys. It's just that I wanted to... Okay, Farrell. Ons allemaal maak foute. Thank you, Pat. That's very kind of you. Party van ons net meer as ander. Okay, well, die heel eerste ding wat ons moet uitvind is of oom okay is. Ja, ek dink die heel eerste ding wat ons moet doen, ons moet contact maak met die aarde, ons positie bevestig en dan... Wat voor opdrachte? Dan gaat jou weer met die opdrachte. Sorry, kaptein, maar net voor jy 'n kamer kry. Ek dink daar's 'n ander situasie wat ook meer drukkend is. En ek is bevrees, die probleempie gaan al die ander probleme oorskadu. Rarig. Waarom gaan julle so aan? Farrell, kom. Vertel hulle hoekom ons niks anders gaan hê om oor te worry nie. Well, as you all know, I make a point of keeping a very clean and hygienic pantry. Vinniger voordat ons vrek van verveling en nie van honger nie. Okay. This morning, while I was doing the rounds, as I usually do, I threw out all of the stock that had passed its expiry date. After our little time jump incident, obviously there was a lot of stock that was... Farrell, are you saying you threw all of the food out? Only the expired stuff. And what was that alles? Alles. Farrell. Het jy al die kos uitgegooi wat jy gedink het het verval? En wat saam met ons was op die skip, deur die stasisveld. En dus glad nie so oud is, soos wat op die datum was dit! Oh, is that what that date meant? Ek wil doodgaan, maar wrachtig nie van die honger nie. Ek stem ons eet vir Farrell. Wat? Ek sal hem begin afslag. You guys said that you'd understand. Ja, ons verstaan precies hoe stupid jy is. Kalm! Trek jy ons af vrag, man. Ons sal hierdie krisis hanteer, oorleef en dan sal ons aangaan. Alles sal okay wees. Solank daar het nie nog iets verkeerd gaan nie. Ons ry die trein, ons ry die trein, die Kimberley se trein. Een hele dag se soek en nêrens op die flippend skip is daar enige kos nie. Hoe is dit moontlik? Can we just stop talking about the food already? It's the one thing everyone keeps talking about. I think I even heard Oom say he was hungry. Ah, sorry.
Ik heb niet gedacht als iets belangrijker om over te praten als die feit dat ons niks kost het in die middel van Uncharted Space niet. I know her. And I'm sorry. There are other things that are far more important than food. Zoals wat? Pat. I mean, did you see the way that she spoke to me when she calmed me down? And it was so soft. So gentle. Ik denk die honger begin jou aantast, John. Sy het baie duidelijk gemaakt, is voorbij. I know. It's just a reminder of everything I've lost. Wat jij verloor het? Hoe denk je voel ik? About Pat? Lisa Farrell. Lisa. Ik meen, ons het iets gehad en nu zij miljoenen lichtjaren weg. Millions of light years, hè? Huh? Well, on the bright side, she's probably pretty much forgotten about you. Ah. Denk jij zo lang wie van die gevriesters ons die minste nodig heeft? En begin soek 'n resep. Goeienaand, kaptein. Waarmee kan ik helpen? Wel, die bemanning is, hoe kan ik het stellen? Honger? Razend? Ja, zeker. Onversadig, knibbelrig, dun. Okay, dankie, oom. Nieuwe thesaurus databasis opgedateerd. Dis 'n interessante functie. Dis eindelijk juist waaroor ek wil praat. Jy sien, die bemanning is allemaal deur 'n redelike moeilike tyd. En ook letterlijk deur tyd. Precies, so ek wil net seker maak allemaal so okay. Hoe voel jy? Oom is nie 'n levende organisme nie. Oom kan nie voel nie. Okay, maar dit is net in die algemeen. Kaptein, daar is 'n dringende boodskap van die aarde af. Dit verlang u onmiddellike aandag. Nou, seker omdat ek al die opdragte geïgnoreer het. Dat is nou die laaste ding wat ek nodig het, is 'n uittrap van die president af. Uittrap, afjak, skrobering. Die inligting vervat in die korrespondensie voldoen nie aan die vereistes vir 'n uittrap nie. Oom voel dit is baie belangrik. Excuse, ek dacht jy sê kan nie voel nie. Goeie punt, kaptein. Dit wil blyk dat die opdatering toch elemente van kunstmatige emosie bevat. Okay, solang ons nie weer 'n heng situasie het nie. Situasie. Benari, vangplek, lastigheid, affaire. Is daar 'n manier om hierdie nuwe funksie te deaktiveer? Deaktiveer, beëindig, stop, halt. Hoe kan hy stop die lorry? Hey. Okay. So as ons die spatial velocity kan bepaal, en dan kan ons terugwerk en die plasing in daardie ruimte uitwerk en dat nou van dat. Man, as iemand net kan onthou wat die waardes op die infraktuite was, dan sou ek kon uitwerk wat die tyd die mensie laat kraak het. Maar just like dit allemaal was aan lights out. Jy weet, vir iemand wat nie wil doodgaan nie, maak jy dit dan baie moeilik vir jou hart. Maar dit is nodig. Ons het geskiedenis gemaak. So? Veels geluk. Maar ons weet nie hoe nie. En die enigste persoon wat dalk weet, is Lisa en sy sit miljoene kilometers weg. Op aarde. En eet heel moontlik ontbyt. Liewes nie oor kos praat nie. O, skus. Wat is jy anyway so rustig? Jy is net jy. Ek aan die een kant was ons amper dood. Ja? En aan die ander kant beteken dit, daar is nog die moontlikheid. As semi-bewuste entiteit is ek bewus van my onvergeefbare aksies. Oom wil sy gedrag daarop fokus om die vertroue en medewerking van die bemanning te herstel. So jy wil opmaak vir wat jy aangejaag het? Korrek. 'N nuwe naam kan dalk geruststellend wees. Wat van multidoelige, altyd aanwesige terminaal?
maat. Ja, miskien nie. Dit is nie 'n goeie ding om te erken as jy 'n fout gemaak het nie. Nou dat jy dit noem, kaptein, daardie dringende kommunikasie wag nog steeds vir jou aandag. Anna, wat 'n belangrike kommunikasie. Nee, sommer niks. Korreksie. Dis baie belangrik. NB, dringend, noodsaaklik. Okay, dankie oom. Jy kan nie belangrike nuus van die bemanning weerhou nie. Ah, maar jy sien, ek weerhou niks nie. Maar hoe moet hy nou net gesê? Ek weet, maar ek het nog niks gelees nie, so ek weerhou niks nie. Wat van veeldoelige rekenaar integrasie en noodsaaklike denkprosesse? Vriend. Okay. Nou in al die boodskappe is daar 'n klomp updates oor alles wat die afgelope 2 jaar gebeur het. While you were sleeping. What happened while we were sleeping? As a movie. Lang voor julle tyd gaan aan. Omdat FJ weier om die boodskappe oop te maak, het ek maar weer deur al die algemene info gegaan. Sê dit waar ons kos is. Soort van na BR bereik en ontgin is, het hulle 'n klomp refreshmentstasies gebou. Is dit nie hoe Jan van Riebeeck se nonsens ook begin het nie? Nou hierdie pitstops is vernoem na gewilde plekke uit die vorige eeue soos Colesberg, Harrismith, Bloemfontein. Ultra cities in the sky. Ek wag nog vir 'n punt iewers, Mac. Hierdie is die naaste een aan ons, Beaufort West. Dis al 'n manier om nuwe voorraad te kry. Nee, ons gaan nie op 'n ander plek stop nie. Ons druk teer. Maar ons moet. Oor my dooie liggaam? Nee, oor jou uitgeteerde, beenrige dooie liggaam, want dis al wat gaan oorbly. Jy spandeer hopeloos te veel tyd saam met oom. Daar is nie kos nie, kaptein, omdat daai idioot alles weggegooi het. Eers Mars, nou hierdie. Blyk vir my sy enigste doel is om al ons lewens net ellendig te maak. I do not have to sit here and eat this up. Oh, ten minste is daarom iets om te eet. Hoorie, Mac. Ons gaan nie by 'n ander plek stop nie, veral nie Beaufort West nie. Ons moet. Dis doodgaan van die honger of dis Beaufort West. Beautiful. Hæ? Beaufort West. Beautiful. Dis 'n song. Lang voor julle tyd. Aha, ek het geweet jy steek chocolates agter die pype weg. Wat? Regtig, Beryl? Kalm, kalm. Oh, Beryl, wat het jy te sê oor die aantuigings teen jou? Luke. Is dit? Dit is. Wat? Dit. Wat's dit? Dis kos. Baked beans, 6 cans. Maak jy al hoe nie begin kook? Hoe is dit moontlik, oom? Ja, kaptein. Was daar enige ongemagtigde toegang tot die skip? Negatief. Geen ongenooide gaste, besoekers, kuiermense, Jehovah's getuies. Okay, dankie oom. Ek dink is 'n boodskap. Hoekom? Want daar is 'n boodskap. Daar het jy dit. Dis die aarde. Hulle het hierdie op een of ander manier gestuur, geteleporteer. Maar hoe? Maak saak hoe nie. Waar's die blikoopmaker? Verkom. Ons is 5, hè? Maar hier's 6 plekkies. Miskien het iemand aan my ook gedink. Weet nie hoe veilig dit is nie. Ek is bereid om my kans te vat. Hoe weet ons dit kom van aarde af? Niemand anders weet iets van ons nie. Hulle dink ons is dood. Ja, maar daar bestaan nog nie tegnologie wat voorraad sommer net so kan. Deel van die boodskap gaan juis oor maniere om voorraad te verplaas. Lees net die boodskap, oom. Dit is nie aan my geadresseer nie. Ons sal nooit weet nie. Ons moet daai boodskap hoor. Onder geen omstandighede nie. Jammer, kaptein. Maar dis 'n emergency. Nee. Goeiedag, bemanning. Wat 'n voorreg om weer met julle te kan kommunikeer. Ek verstaan dat julle tog besig is om voort te reis na seeaarde. Ons het ook afgekom op julle voorraad wat in die ruimte dryf.
Te danken aan nieuwe teleportatietechnologie kan ons jullie voorzien van nieuwe voorraad. Ik het jullie mos gesê. Nou, oor see aarde. Ek jammer, mevrouw, maar ek staan bij mijn besluit. Weet, see aarde is so naby. Al wat ons moet doen is net... Is aanhou. Kom weer. Ons ondersteun jullie besluit. Mevrouw verstaan nie. Sê, as ons net by see aarde kan uitkom... Sê het gesê, dis oké. Okay. Ek het bykie daarover gedink. Jullie is klaar op pad. Als jullie slaag, is die heldhaftige vleende springbokkie bemanning weer eens goede PR kort voor een verkiezing. Als jullie misluk, wel, dan is jullie dood. Gaan voort. Ons stuur dadelijk nog voorraad. Oor en uit. Oor en uit. Sjo. Sal ons begin eet? Sê ek nie. Tot actie oorgegaan het, nie, het ons nou nog allemaal net boontjies geëet. Het de knoppie gedruk. Als dit van jou held maak, is ons allemaal helden elke keer als ons die toilet spoel. I'm just glad we've got supplies again. You're the man, buddy. Uh-huh. Who? Okay. Well, so Pat... Nie nou, nie Farrell. I wondered... Takeaways! Wat is goed? Patkos. Dank voor jullie tijd. I am just glad we've got food again. It's a shame we didn't get to see Beaufort Vase. Must have been beautiful. This is for me. Ah. Dit maak seker nie saak nie, maar selfs as ek 'n rebel probeer wees, draai ek uit om die perfekte gemiddel te wees. Dit kan sekerlik as 'n teken van vertroue in jou vermoëns gesien word. Ja, maar ek wou dit bewys het. So is ons nou klaar met al die sinonieme. Korrek. Dis deel van die nuwe konfigurasie. Hoe klink gevorderde oom met gevoel aanvoelingstegnologie? G-O-M. Gat. Gomgat. Nee, oom. Ek dink oom het weer 'n bietjie dink. Kom nou, gomgat. Sending ontvang. Dit mag naast hier een wereld breken. Met tijd lang geleden, dat is verzekerd. Alles is nou uit mekaar geval. Een mals moet vlucht tot aan de kant.